stap by een van die van die van die koens in die blomme. Okay. Opa, opa van jou. Hy is waar my naam vanaand op jou kom. Sê gou weer jou opa van jou. My oupa is aan. Ja, ja, ja. My opa van my ma se kant af. Ja. Ek is mos genoem na hom. Right. Taal. Ja, hy mos goed. Hy was die goeie gewees. Hy en om Zandig. Hallo. Ek kan maar van eendag in een opraad, hy twee manne was die manne van die blomme. Op jou ma se kant? Van my ma se kant, ja. Kant? My pa se kant kom nou weer die groot business uit van die family. Die kom sy blomme en entrepreneurs op my opa, daar is nou weer om saam. Want ander dag met 'n bicycle gereid het Kalk Bay toe, om 'n sloer vis te kom koop. En dan weer te gaan verkoop, in die strawberry lane. Okay. So sê gou die story van jou pa. Hy is die stukkie wat ons nou mis. Ok, so my pa, kyk, Moses Jaftha, Moses Gideon Jaftha, was ons nou ander dag met die voorse removals, toe was nou uitgesit gewees in die Constantia. Alright, so waar was jy geboren? Ek was geboren in Constantia, ek en Malcolm. Okay. Ons twee is geboren in Constantia, so ons het nou nog redelike paar foto's om het te bewys waar het ons, want die palmboom is nog altyd daar, wat foto's voor die gestaan het. Okay, so en dit is hoe ons kan nou, ja, die palmboom, ja, dit is hoe ons kan nou, waar ons gebleef het aan die dag. Ja, maar nou soos ek nou sê, kyk, met die volse removals, was het moest nou, André Baden was een paar, wat ander dag moest nou die mense uitgedring was het daar so. En as gevolg van met paar sy relationship met André, dit is hoe ons weer terugkus in Constantia. Want my pa het aan die dag van André geweek, by die oude Cape Farm store, as die slachter. Ja. Jou pa is een goeie verhouding met sy baas. Met André, dat hy weer terugkom. Sê gou vir ons die laaste, jou volle naam en waar kan die mense jou produkte koop? Kyk, ek is Charles Edward Jaftha, vernoemd na my opa Charles, okay, ja. En ons is net achter Peddlers, die restaurant Peddlers, okay, in Brownsie Road in Constantia. Wat is jy nou op die oomblik? Kyk, op die oomblik daar so, ons kweek blomme en die, en ons koop in ook daar so, en ons kweek en verkoop op die grond. So die ons myn een eindelijk wat ons as Adalias, en dit is nou in seisoen, en het sal nou nog daar wees tot aan amper die einde van April. Kalle? Enige kleren, daar is 10 different varieties van Adalias. Ja. En die Adalia bole is nou al in ons gesin sinds die 1960s. Die selle bole. So ons elke keer soos hy aanteel, dan verkoop ons af die ouerige bole en dan gaan hy net aan. Ek gaan die naam van die business en die selnummer as jy laat. Ok, en ons besigheid se naam is as Jaftha Flower Farm, right. Die Heimpedlers en selfoonnummer is 083-577-0587. Sê weer die jou naam. Ok, 083-577-0580.